Molweni bazalwane. Goeiemôre, liewe broers en susters. Good morning everybody. Vandag vier ons Pinkstersondag. Pinkster, op hierdie Pinksterdag of Sondag vier die kerk die uitstorting van die Heilige Gees. So daarom vanoggend gaan ons dan ons aandag vestig op die werking van die Heilige Gees. Kom ons bid net saam vanmôre, dierbares. Onse Hemelse Vader, Here Jesus, baie dankie vanmôre vir die voorreg wat ons het, maar baie dankie ook vir die uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag, maar ook vanmôre hier oor Swellendam. Wil U, o Here, ons vanmôre gebruik as lidmate, ook as medegelowiges van verskillende kerkgenootskappe in Swellendam en ook in ons land en dan ook in die wêreld. Liewe Vader, wil U wees met ons wanneer ook die skriflesing gelees word en wanneer U boodskap uitgedra word in die wêreld. Ons kom vra hierdie dinge nie omdat ons dit verdien nie, maar om U heilige naam se wil. Amen. Ons eerste skriflesing is Openbaring, hoofstuk 4, net vers 1 tot 2. Die gesig van die troon, die 24 ouderlinge, die 4 lewende wesens. Ek lees uit die ou vertaling uit. U wat die ou vertaling, ou Bybel, naslaan Bybel het, u kan dan soontoe saam met my blaai en daar deurlees. Hoofstuk 4, vers 1 tot 2. Na hierdie dinge het ek gesien, kyk, 'n geopende deur in die hemel, en die eerste stem wat ek soos 'n bassein met my hoor spreek het gesê, kom op hierheen en ek sal jou toon wat na hierdie dinge moet gebeur. En dadelik was ek in die gees en kyk, daar staan 'n troon in die hemel en een sit op die troon. En dan lees ons ook 'n verdere hoofstuk, hoofstuk 21, ons lees net vers 9 en 10. Hoofstuk 21 van Openbaring, vers 9 en 10. Die nuwe Jerusalem. En een van die 7 engele wat die 7 skale gehad het, vol van die 7 laste pla, het na my gekom en met my gespreek en gesê, kom hierheen, ek sal jou die bruid toon, die vrou van die lam. En hy het my in die gees weggevoer op 'n groot en 'n hoë berg en my die groot stad getoon, die heilige Jerusalem, wat uit die hemel van God neerdal. En dan die derde hoofstuk is hoofstuk 17, en ons lees ook daar net van vers 1 tot 3, hoofstuk 17 van Openbaring. Vers 1 tot 3. Die val van Babylon, gesig van die groot hoer wat deur die dier verlei is. En een van die engele, 7 engele, met 7 skale het gekom en met my gespreek en vir my gesê, kom hierheen, ek sal jou toon die oordeel van die groot hoer wat op die baie water sit, met wie die konings van die aarde gehoereer het en die bewoners van die aarde het dronk geword van die wyn van die hoerery. En hy het my in die gees weggevoer na 'n woestyn en ek het 'n vrou sien sit op die skarlakenrooi dier, vol godlasterlike name met 7 en 10 horings. Dan lees ek vir ons die laaste skrifgedeelte en dit kom uit hoofstuk 1 wat ons ook in die vroeë hoofstuk gelees het.
En ek gaan ook net vers 13, 10 tot 13 lees. 10 tot 13, hoofstuk 1. Ek was in die gees op die dag van die Here, en ek het agter my 'n groot stem gehoor, soos van 'n bassein, wat sê, ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, en die skryf wat jy sien in 'n boek, en stuur dit na die 7 gemeentes wat in Asië is. En daar noem hulle die 7 gemeentes. Liewe vriende, vanoggend wil ons dan praat oor hierdie gedeelte, oor die Heilige Gees neem die heil van Jesus na die uithoeke van die wêreld en skakel die gemeente in so 'n proses aan. Hierdie tema reeks waarmee ons vanoggend afsluit, is 'n gesamentlike tema reeks wat aan saamgewerk is deur 'n taakspan van die VGK en die NG Kerk gemeentes. En hierdie jaar, die persoon wat die reeks dan vir ons voorberei het, is Dr. Koenie Burger, en as ek reg is hy of was hy die assessor van die algemene synode van die NG Kerk. Hier plaaslik in Swellendam het die predikante ook bymekaar gekom en het ons ook in dieselfde teks, selfde hoofstuk gewerk in Openbaring. En ons het die 7 gemeentes behandel van Openbaring, waar ek vroeër vir u dan ook die eerste gemeente was Efese, en toe het die ander predikante, Dominee Gavigous en Dominee Lonet Engelbrecht en Nico op Buffelsjag van der Wat het dan ook in die temas gebruik. So ons het dan ook in Swellendam in hierdie tema gewerk. Van die videoklips en klankvideo's het ons ook aan die gemeentes gestuur. Baie van die mense daarna geluister. So vanoggend gaan ons afsluit met die werk van die Heilige Gees, wat dan deur Koenie Burger dan ook opgestel was. Vriende, Koenie Burger daag ons uit met die vraag, met die voorbereiding van hierdie onderwerp. Hy vra onder andere, wat doen die Heilige Gees? Hoekom het ons behalwe die werk van Jesus ook nog die werk van die Gees nodig? Hy vra vir ons, het Jesus nie genoeg gedoen? Sê ons ook baie kere, het hy nie alles gedoen wat nodig was vir ons verlossing nie? Koenie Burger vra vir ons, hoekom moes die Gees ook nog kom? En ek dink dis waarmee ons ook vandag nog ook worstel. Jesus, die Heilige Gees, God. Nou Koenie Burger vra dit vir ons dan ook. Hy challenge eintlik vir ons as gelowiges, vir die kerk en ook vir ons as lidmate. Die Bybel, as ons die Bybel lees, en na my mening, hoe ek dit ook verstaan, is dat die Heilige Gees is die een wat werk van Christus op die aarde met krag na ons toe deurvoer. Vriende, die Heilige Gees is die een wat die gawes wat Jesus vir ons in sy kruis en opstanding verwerf het. Die Heilige Gees is die een wat dit kom implementeer en toepas het ook hier op aarde. Ons gereformeerde vriend, theoloog, Johannes Calvin, het iewers geskryf dat al die gawes wat Christus vir ons verwerf het, vir ons niks werd is as die Heilige Gees dit nie in ons lewens inbring nie. Geagte vriende, broers, susters, kinders, jong mense, selfs ons wat daar in die bos, die boemelaars is,
Die Heilige Gees is die een wat ons in beweging bring. Die Heilige Gees is die een wat die kerk in beweging bring. U onthou ons nog daai koortjie wat ons in die ou CJV gesing het in die jeugjare, né? Van The Church is Moving. The church is moving now. Is moving now. So dis die Heilige Gees wat ons in beweging bring. Cody Burger het ook gesê dat die Gees is die een wat ons in beweging bring, wat Jesus se opstandingslewe in ons indra en tot nuwe lewe werk. En hy noem 'n belangrike ding. Hy sê dat missionale kerk wees, met ander woorde, die sending van die kerk, die opdrag van die kerk, is missionaal. Met ander woorde, is die sending opdrag. Die Heilige Gees help ons daarmee, ook hier in Swellendam, om effektief begin het by die uitstorting van die Heilige Gees. Vriende, geliefdes, dierbares, ons ouer persone, selfs wat daar die ouwe te huis is, ons wat daar in die gevangenis in Buffelsjag is, ons wat hier in Ruilton is, en ons wat hier onder in die dorp is, die Heilige Gees bring ons in beweging. Die pastoor kan jou nie in beweging bring nie. Die dominee kan jou nie in beweging bring nie. Nie die ouderlinge nie. Nie 'n gelowige nie. Die Heilige Gees bring ons in beweging. Wat bring ons in beweging in hierdie tyd waarin ons nou is? Die kerke maak oop, die 1 Junie, maar daar sommige van ons wat sê nee, die kerke moet nou toe bly. Ons het gevra, maak oop die kerk, laat ons by mekaar kom. Nou is daar weer ander broers en susters wat sê, hokai, die kerk moet toe bly. Daar seker redes daarvoor. Maar wat ons nie moet uit die oog verloor nie. In die kerken werk die Heilige Gees. As ek maar net weer Cody Burger moet aanhaal, wat hy noem, ook in hierdie gedeelte, hy sê, as ons sou vra hoe die Gees van die Here van ons as van Christene maak, as ons sou vra hoe die Gees ons oortuig om tot bekering te kom en navolgers van Jesus te word, dan wil hy sê dat hierdie gedagte word geformuleer in hierdie 4 hoofstukke wat ons nou net so pas met mekaar gelees het. En dierbares, ek wil net 4 dinge noem en so ietsie kortliks daaroor sê en dan wil ek afsluit. Die eerste belangrike ding wat ons in hierdie 4 gedeeltes gesien het, en dit kom veral uit Openbaring hoofstuk 4 van vers 1 tot 2, dis die gedagte van die Gees open ons oë om Jesus in sy heerlikheid en mag te sien. Die Heilige Gees open ons oë, vriende, sodat ons Jesus sy heerlikheid en mag te kan sien. In Swellendam, in die provinsie, in Suid-Afrika en in die wêreld. Die Heilige Gees maak dit vir ons moontlik. Vriende, in die tweede plek, die Gees laat ons die koninkryk en die nuwe Jerusalem sien. Dalk nie nou nie, dalk nie môre nie, dalk nie volgende week nie, maar die Heilige Gees laat ons die koninkryk en die nuwe Jerusalem sien. Wat bedoel ons daarmee? Die keer voor die Gees Johannes na 'n groot hoë berg
van waar hy kon sien. So, die hele gedagte van hierdie 4 hoofstukke, Johannes het iets gesien. En wie het hom laat sien? God het vir Johannes sekere goeders laat sien. En dalk moontlik in Suid-Afrika in ons van Januarie tot nou toe, het God deur gelowige mense, deur kerkleiers, selfs ook deur die government, vir ons goeders laat sien. Hy het vir president Ramaphosa goeders laat sien en daarom kon hy die eerste aankondiging gemaak het van die inperking. Daai 3 weke wat ons gehad het. In kerke het ook dit gesien. Die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke het dit gesien. Ons algemene synodes het dit gesien. Ons streeksynodes het dit gesien. Ons kerkrade het dit gesien. Ons gemeentes het dit gesien. Ons kerkleiers plaaslik het dit gesien. Wat het hulle gesien? Die Gees van God open ons oë om Jesus in sy heerlikheid en mag te kan sien. En die tweede gedagte, die Gees laat ons die koninkryk en die nuwe Jerusalem sien. 'n Mens sou baie sou kon gesê dit oor hierdie sien. Die tyd laat ons net nie toe nie. Kom ek sê net iets kortliks oor hierdie nuwe Jerusalem. Die nuwe Jerusalem uit die hemel op die aarde neerdaal. In die laaste 2 hoofstukke van die boek beskryf Johannes dan vir ons die onsaglike toneel wat hy gesien het. Dit is belangrik dat ons die verband tussen hierdie toneel en die eerste een probeer raak sien. Vriende, hierdie sien. U as grootouers, ouma en oupa, daar sekere dinge wat u raak sien in u kinders. Of hulle nou stout is, of nou goed is, of wat, maar u sien sekere goedes. In die gemeente is daar sekere mense wat sekere dinge sien. Het sy negatief of positief u deur die Gees van God sien u. Dierbares, geliefdes, die boek Openbaring is 'n nuwe alternatiewe kyk op die werklikheid rondom ons en voor ons. Iemand het gesê dat die protestante nie net vir God 'n bietjie beter wil verstaan nie, ons wil ook die lewe beter verstaan. Die meeste van ons wil nie net weet dat God by ons is nie, dit help ons geweldig as ons ook so iets van 'n idee het van wat ons hier maak. Wat die sin van die lewe is, waarna toe die Here met ons op pad is. Die Heilige Gees, Johannes, gee Johannes so 'n eerste kykie daarvan. Ons wil sien. Wanneer die kerke dan nou volgende week oopmaak, Sondag, dalk moontlik gaan die Here vir u en vir my, vir ons ook sekere dinge wys, maar ook laat sien. Daar gaan 'n nuwe benadering wees van ons bediening. Ons sal moet anders kyk na ons manier van bediening binne die kerk. U sien ons nou, hoe doen ons vergaderings? Zoom vergaderings. Waar staan dit in die kerkorde dat ons Zoom vergaderings moet hê? Haas niks van dit nie. Waar staan dit in die kerkorde dat ons moet ingeperk word? Daar's niks van inperking in die kerkorde. So ons word gedwing in 'n situasie waar dit vir ons ongemaklik is. En vir ons wat in die comfort zones is, ons bly mos in comfort zones, as lekker om in 'n comfort zone te wees, die gemaksone van ons. Maar ons sal nou moet anders kyk, anders moet sien na hierdie. Die derde gedagte,
Die Heilige Gees laat ons ook die wêreld sien, in sy naaktheid, sy nood en sy verlorenheid. Ons kyk nie nou na Suid-Afrika nie, maar ons is ook nou bewus van die wêreld rondom ons. Ons is bewus van China, ons is bewus van Britannia, ons is bewus van Amerika, ons is bewus van Frankryk, ons is bewus van Duitsland, ons is bewus van Ghana, ons is bewus van Egypte, ons is bewus van Zimbabwe, ons is bewus van Namibië, ons is bewus van Madagaskar, ons is bewus van die wêreld rondom ons. Wat beteken ons sien nou? Ons oë, die Heilige Gees het ons oë nou oopgemaak. Vriende, ons lewe in 'n verlore wêreld. Hier is 'n groot nood in die wêreld. Vriende, ons sien mos die kospakkies wat die mense so uitdeel. Dit het ons weer bewus gemaak van die mense se nood, honger, armoede. Maar dit het ook vir ons bewus gemaak van die naaktheid van die mens, van die verlorenheid van die mens, ook in ons sondige lewe. En dan die laaste gedagte, wat ek met u wil deel vanoggend, op hierdie Pinkstersondag, dierbares, dit gaan daaroor. Die Gees wil ons wys wat die Here met gemeentes kan doen. Op hierdie Pinkstersondag wil God se Gees ons wys wat die Here met gemeentes kan doen. Vriende, en ons moet dit raak sien. Die Here wil met ons as gemeentes in Swellendam, of ons nou by die PPK kerk is, of ons nou by die AGS is, of ons nou by die Anglican kerk is, of ons nou by die Hervormde kerk is, of ons nou by die VGK kerk is, of ons nou by die NG kerk, die moederkerk is, of ons nou in Buffelsjag, in Suurbrak, in Berrydale, in ons ring, in ons provinsie, en al 9 provinsies is, die Here wil met ons gemeentes in Suid-Afrika en die wêreld, wil die Here iets doen. Nou, wat wil die Here doen? Wat wil God met ons doen? As u nou vir Openbaring gaan lees, en u kyk nou weer in die verskillende 7 gemeentes, wat die Here vir Johannes daar opgewys het, wat hy daar moet doen, dan wil die Here ook met ons, ook in die gemeente van Swellendam, en ons verskillende gemeentes ook iets doen. Kortliks, en daarmee wil ek amen sê, die laaste prentjie waarna ons dan in Openbaring wil kyk is, wat ons ook gelees het in hoofstuk 1 gaan oor, op die dag van die Here word ons meegevoer na 'n plek waarvandaan Johannes die 7 gemeentes kon sien. Hoeveel gemeentes sien ons in Swellendam? Vriende, as u dorp toe stap en as u teruggaan dorp toe, hoeveel gemeentes sien ek en u in Swellendam? En wat wil die Here vir ons sê, wat moet ons in Swellendam doen? En dit lyk vir my, as ek die skrif reg hoor en gesien het, Johannes sien hulle gebrokenheid en twyfel. Dit is wat ons sien in ons gemeentes in Swellendam. Ons gebrokenheid en dan ook ons twyfel. Ons sien die sonde en dwaasheid in die gemeentes. Maar ons sien ook vir Christus agter en tussen die gemeente staan. Vriende, dit is die prentjie wat die Here vir Johannes dan gee. Maar dis ook die prentjie wat Johannes sien. Wat sien ek en wat sien u in die gemeentes waarin u is, waarin u betrokke is, waarin u lidmaat is van 'n gemeente. Dierbares, ons het gesê, Christus beweeg
tussen die 7 staan lampe en dit maak al die verskil. Christus se plan is om van sy kerk 'n koninkryk te maak wat wys hoe dit lyk waar hy heers en om van ons almal priesters te maak wat God ken en wat by die kerk, by die Here kan intree vir die wêreld. En ek dink Connie Burger is reg wanneer hy dit so vervat. Die Here wil ons almal in Swellendam, ons gemeentes, wil God ons gebruik. Connie Burger sê ook, as 'n mens die briewe lees en jy hoor wat die Here van sy sukkelende gemeentes verwag, wil jy soms wonder of iets hiervan kan kom, maar dit is omdat Johannes weet wat Jesus kan doen en omdat hy die gemeente sien in die kragveld van die Gees, dat hy nie huiwer om veel te vra nie. Connie Burger het ook 'n boek geskrywe, die gemeentes in die kragveld, en daarom beklemtoon hy ook in hierdie voorbereiding van hierdie preekreeks die krag van die Heilige Gees. So ons moet ook nie op hierdie Pinkstersondag en hierna nie die krag van die Heilige Gees onderskat nie. Connie Burger sluit af en ek herhaal wat hy sê. Hy noem dit: as ons gereeld saam met die Gees en saam met ander gelowiges op die 4 plekke gaan staan, sal ons anders begin kyk na die lewe en begin verstaan wat die Here ons roep om te doen. Die kerk begin volgende week. Ons het gevra dat die kerke moet oopmaak, het ons vir die government gevra. Nou, ek dink hierdie preekreeks help vir ons om volgende week, maandag, dinsdag, woensdag, vrydag, tot sondag, wanneer ons by mekaar kom, 50 van ons, want dis ook die uitdaging, sê Connie Burger, as ons gereeld saam met die Gees, die Heilige Gees, en saam met ander broers en susters, ander gelowiges, ander medelidmate binne in die kerk, op die 4 plekke gaan staan, sal ons anders begin kyk na die gemeente en die wêreld rondom ons, na die lewe en begin verstaan wat die Here ons roep om te doen. Driemaal heilige God en hemelse Vader, Here, ek is diep oortuig daarvan dat as die kerke volgende week na die 1 Junie met vlak 3 begin van die lockdown, Here, is daar niks anders waarop ons kan roem nie, behalwe die krag van die Heilige Gees. As gemeentes word ons in hierdie donker situasie van die pandemie opgeroep om mededienaars in Christus se koninkryk te wees. Wil U, o Here, waar daar twyfelagtigheid is, waar daar onrus is, wil U, o Here, U Gees stuur op ons lewe, sodat ons weer hoop kan inboesem in mense se lewe. Here, help die kerk om dan die verspreider van hoop en liefde in hierdie wêreld te wees. Waar daar haat en vyandskap is, Here, help die kerk om dan lig in hierdie donkerte van hierdie wêreld te wees. Here, ons is immers geroep, waar daar donkerte is, om weer lig en hoop te bring. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.